Middag mamas en kleintjies. Vandag gaan ons 'n bietjie oefening doen met die kleintjies. Dit gaan oor vorms wees en oor klein en oor kleure. En asseblief mammies, herhaal. Julle sal die oefeninge met die kleintjies moet doen want dit gaan oor beweging ook wees en handkoördinasie. So alles gaan jy moet herhaal en herhaal vir die kleintjies. So hier sit ons verskillende kleurballe wat ons daar so het. Dan het ons so 'n vorm wat ons masking tape gebruik het om die vorm vierkant vorm te maak. Jy kan ook jou hula hoop gebruik vir 'n sirkel vorm. Maar vandag gaan ons net die vierkant vorm doen met hulle want hulle is nog baie klein so hulle kan nog net een vorm onthou. So nou gaan ons die geel bal vat. Die geel bal gaan ons in die vierkant vorm vat. Loop met lesel, sit dit in die vierkant vorm. Volgende gaan ons nou die groen bal gaan soek. Waar is die groen bal, Liesel? Is daar die groen bal? Nee, daar is die groen bal. So vir die groen bal, gaan sit dit in die vierkant vorm. Daar is ons vorm, sit dit daar binnekant. Volgende, kry ons die rooi bal. Waar is die rooi bal? Daar is die rooi bal. Vir die rooi bal, sit dit in die vierkant vorm. Volgende het ons 'n blou bal. Vir die blou bal, sit dit in die vierkant vorm. Nou gaan ons tel hoeveel balle het ons in so vierkant vorm. Daar is ons 1, 2, 3, 4 balle in ons vierkant vorm.